baie dankie vir hierdie geleentheid wat 'n baie spesiale geleentheid is. Dan ook natuurlik oom hierdie band te kan sny vandag. Hierdie band is dan natuurlik ook die simboliek van die band wat bestaan tussen Grain Handlers en Premier, wat dan vir ons ook wys hoe ons aan mekaar geskakel is. En is ook presies die Next Grow model waar ons die produsent en die afnemer van die graan by mekaar wil bring op 'n baie korter roete en waar almal ook deel van die waardeketting kan wees. So dit is dan 'n baie groot voorreg dat as ons hierdie band sny vandag, wat dit beteken dit is vandag die amptelike ingebruikneming van die band om graan dan oor te pomp van hierdie finale kompleks na die primêre mele aan daai kant.